Ons gesels 'n bietjie oor vier klein oorwinnings en vandag juis oor God se voltooiing van elke stap. Een van die flieks wat ons jare gelede baie opwindend gevind het, gaan oor die karakter Zorro, gespeel onder andere deur die bekende akteur Antonio Banderas. Nou kyk, Zorro was vreesloos. Hy het aan toue en kandelare geswaai. Hy het 'n klomp mans met sy swaard oorwin. Maar Zorro was nie altyd eers so suksesvol nie. Hoewel hy die passie gehad het, het hy te veel misluk, totdat hy die ouer swaardmeester met die naam Don Diego ontmoet het. En toe begin Don Diego hom leer deur 'n klein sirkel in die grond te trek. En Zorro moes binne daardie sirkel bly en veg en hy moes dit verdedig. En toe uiteindelik reg kry om sy eie klein sirkel te verdedig, ondanks wat Don Diego ook al daar doen, en van daaruit te veg, toe is hy toegelaat om groter te gaan en groter sirkels, as ek so kan stel, aan te pak. Maar alles het begin by daardie klein sirkel se sukses. Nou ons gesels hierdie week oor die vier van klein oorwinnings om ons te help om te floreer. En juis wanneer ons sukses en werkslading vinniger meer word as ons vermoë om dit te beheer, dan is dit tyd om terug te keer na die klein sirkel. Wanneer ons hierdie sirkel kan beheer, wanneer ons dit kan bestuur, dan herwin ons die gevoel van beheer wat so belangrik is vir ons prestasies en ook vir ons lewe. So konsentreer eers jou aandag op een klein doelwit of taak binne jou, noem dit maar beheerkring, jou sirkel. En soos jy sukses behaal in daardie klein sirkel, brei jou beheer al hoe meer uit en bou jy momentum, selfvertroue en veerkragtigheid. My lesenaar was so de mekaar na die afgelope 2-3 weke. Ek het vanoggend net besluit, neem 'n kwart van my lesenaar en maak dit skoon. So ek het beheer oor 'n klein sirkel gekry en nou moet ek eers beheer kry daaroor om nie weer iets daarin neer te sit nie en dan sal ek die volgende kwart takel. En so begin mens groei na al hoe meer groter en uitdagende doelwitte. Paulus skryf in Filippense 1 vers 6: Ek is veral ook daarvan oortuig dat God, wat die goeie werk in julle begin het, dit end uit sal voer en dit sal volëindig op die dag wanneer Christus Jesus kom. So God begin hierdie goeie werk in ons, maar God werk ook deur elke klein stap wat ons neem in gehoorsaamheid, in geloof, in selfdissipline. So God gebruik 'n klomp van hierdie klein stappies en al hierdie klein stappies om ons te vorm na 'n groter sirkel van geestelike volwassenheid, om dit so te stel. So sê vandag vir God dankie vir elke klein stap wat jy vorentoe gee. Want God is besig om jou met jou goeie werk te help totdat Christus Jesus kom. Leef geïnspireerd.